Lara werk in haar vrye tyd in 'n tatoeëersalon in Seepunt. Dit op sigself maak haar ma effens hysteries en sy moet in elk geval kalmeerpilletjies drink om die lewe in die oë te kyk. Daar's oom Dan wat nooit uit die huis gaan nie. Oom Dan is nie Lara se pa nie en al wat hy doen, is hy vul blokkies raaisels in en hy drink sy beste whisky. Beste vriendin van Lara is Tilla Mentor. Tilla loop met haar eie donker geheim rond. En Tilla is verlief op Groove, wat 'n barista is by die Steampunk koffieplek in Kaapstad. Groove op sigself maak weer kontak met die uilman. En die uilman is in Kaapstad met 'n missie om vir Lara te ontmoet. En dis waar die poppe begin dans. Die uilman met die lang hare wat roofvoëls rehabiliteer en die een wat die passie het om 'n uil te laat vlieg. Hierdie verhaal vertel van vriendskap, van geheime, van 'n verlede, maar dit vertel veral van vergifnis.